Hallo al julle wonderlike mense, hoe gaan dit vandag met julle almal? Ek hoop dit gaan baie baie goed met elkeen van julle. My naam is Olga en welkom terug by my kanaal. As julle nuut is, baie welkom. Ek is bly dat julle saam met ons kom Bybel lees het. So vandag is dit die 14de Maart en ons gaan aangaan met Sarah Young se daaglikse gewyde van Jesus luister. Daar sy. So kom ons spring in en kyk wat se versies ons vandag moet saam lees. Die eerste een is Romeine 12 vers 12. Romeine 12 vers 12, 1 Tessalonisense 5 vers 8, 1 Tessalonisense 5 vers 8, Hebreërs 6 vers 19 en 20, Hebreërs 6 vers 19 en 20, Romeine 15 vers 13, Romeine 15 vers 13. So gaan kry julle Bybels reg en dan kry ons mekaar nou en dan lees ons saam. Reg, so Romeine 12 vers 12 staan daar: verbly julle in die hoop, staan vas in verdrukking, volhard in gebed. Dan die tweede ene wat ons gaan lees is 1 Tessalonisense 5 vers 8. Maar ons wat van die dag is, moet nugter wees. Ons moet geloof en liefde as borsharnas dra in die hoop op verlossings as helm. Dan Hebreërs 6 vers 19 en 20. Hierdie hoop besit ons as 'n veiligheid en onbeweeglike lewensanker wat agter die voorhangsel vas is. Daar het Jesus ons voorloper ter wille van ons ingegaan en hy is vir ewig hoëpriester volgens die orde van Melchisedek. En dan die laaste ene wat ons moet saam lees is Romeine 15 vers 13. Mag God die bron van hoop julle deur julle geloof met alle vreugde en vrede vervul, sodat julle hoop al hoe sterker kan word deur krag van die Heilige Gees. Dis die Bybel, kom ons sien wat skryf sy in die boekie vandag. Glansryke Here, U wys my dat hoop soos 'n goue koord is wat met my die hemel verbind. Die koord help my om my kop omhoog te hou, selfs al kry ek uit verskeie rigtings die wind van voor. Ek weet dat U my nooit alleen sal los nie en U los nooit my hand nie, maar sonder daardie koord van hoop hang my kop soms en begin my voete sleep terwyl ek saam met U teen die opdraandes uitstap. Hoop lig my perspektief van my moe voete en die glansryke uitsig wat ek van die groot pad af kan sien. Dankie Here dat U altyd by my is en die pad waarop ons saam reis is uiteindelik die hoofpad na die hemel. Waarom ek nadink oor daardie heerlike bestemming, hou ek op om my te bekommer oor hoe klinkerig of moeilik die pad is wat voor lê. Leer my asseblief om 'n tweeledige fokus te hê, U voortdurend teenwoordigheid en my hoop op die hemel. In die wonderlike naam Jesus. Amen. Ek wil net vir elkeen van julle sê, baie dankie dat julle weer eens hier was om julle tyd saam met my te spandeer. Ek waardeer dit elke dag meer en meer. En onthou net asseblief julle thumbs up. As julle nog nie subscribe het nie, druk die knoppie. Ek weet julle wil. Kom nou, druk daai knoppie. Nee, en dan wil ek net vir almal van julle sê, onthou, almal in die lewe het 'n bietjie liefde en baie Jesus nodig. Ek sien julle almal weer môre. Bye.